so lekker om weer een vol kerk te zien. Baie, baie welkom aan iedereen en elke van jullie. Ons gaan heerlijk lekker samen zingen. Ons gaan met 3 liederen beginnen, net om die stembanden weer los te maken. Ik weet eens nou achter die maskers voor jullie. Maar probeer maar so samen zingen. Het is niet altijd makkelijk nie. Maar beleef die samen weer samen vanochtend. Ons gaan 3 heerlijke liederen zingen. Ons zingen besing die lof van Jezus samen. Aan die Vader dank en ere en kom prijs die Heere, prijs zijn naam. Kom ons zingen heerlijk samen. Dank je. Oh.
dit is nou lekker. Dit is voor mij zo lekker. Ik het niet. Hulle het my gesê, ek was nou natuurlijk rukkie weg, vir die van julle wat nie geweet het nie, ek was so paar dae in isolatie, en toe die kiem onderlede gehad, maar toe ek terugkom by die werk, by die kerk, toe sê hulle vir my, oeh, dit is so lekker geweest sondag, want die kerk sit vol, en ek het nie mooi besef hoe lekker dit is, nie, nou besef ek dit. Dit is vir my so lekker om hier so te sit, en saam met julle te sing, en soveel gezichten te sien, vir wie ek so lief is, en wat ek so verlang het, en julle allemaal op een plek te by mekaar te is wonderlik, en daarmee saam is dit nog een speciale geleentheid, want ons doop, dit is vir ons een wonderlijke voorreg, om weer vanochtend te kan doop, en dit is ach, so lekker ook, dat het ook gesin is, wat so diep in ons gemeente se geskiedenis ingekryp het ook, so dit is vir ons so lekker, om die herresgesin vandag te laat, saam te kry vir die doop, so ons sê geluk sommer byvoorbeeld vir John Rickert en vir Natasha, wat vir Mila doop, en ons is saam met julle baie opgewonde daaroor. Goed, kom ons sê, ek het op my lys net een verjaarsdag in die week, die 9 Oktober, verjaar om Jan Kombrink, en hy word 85 en hy bly daar so in Equestria. Ek weet nie of oom Jan hier so is vandag nie, ek weet Equestria se reels is bietjie strenger as baie van die andere aftreeoorde, maar as jy oom Jan ken, of jy saam met hom in die aftreeoord, maak seker om die 9 Oktober vir hom net geluk te sê met sy verjaarsdag. En dan, ons het in die afkondigingsvideo nie, want dit is vakantietyd, so dan ervat ons dan maar die vakantiepatroon, so daar is net hierdie afkondiging van Sonika, ek lees hom nou vir my foon af, sy vraag, iemand wat graag by een brei en hekelgroep wil aansluit, kom drink asblief saam koffie op die 12 Oktober in die kapel. Ons gaan saam dink en beplan hieraan. Vir meer info kan jy vir Sonika by die kerkkantoor kontak. En dan ook as jy een nieuwe lidmaat is, die 11 Oktober en 1 November om 6:30, hierso by die kerk, het ons een bijeenkomst vir die nieuwe intrekkers. So allemaal wat sedert januari 2020 ingeskakel het, is baie welkom. Dit is nou met ander woorde amper 2 jaar en 'n half se nieuwe intrekkers, want ons het nog nie kans gehad om so geleentheid te reel nie, ons het al probeer, en dan skop regulasies in, dan kan ons nie meer nie, so daarom glo ons vir die 11 Oktober en 1 November gaan ons al ons lidmaat hier so by die kerk ontvang. Goed, ek denk dit is al die afkondigings van my kant af, ons gaan vandag aan met die springreeks, laat ek het gou my masker aantrek, julle verstaan, ons is nou bezig met die ligter kant van die lewe, is vandag se thema, dis nou waar julle moet lag, my prachtige dik lippe, rooi lippe, so ons gaan aan met die springreeks, ons hoop julle geniet die reeks, en dat het vir julle ook so sinvol is, soos wat het vir ons is, wat het uitgewerk het, en nou oor saam gedink het. So kom ons, berei ons dan nou voor, om voor te gaan, die Here se woord te hoor, en die eredienst te wees, en ons luister na die kerkklok. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Gemeente, genade vir u en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou saam 'n paar lofliedere sing tot eer van die Here. Kom ons staan en ons doen dit uit volle bors. Ek is bly, ek verbly my in die Heer, hy het my 'n nuwe kleed gegee, hy het my verlos, hy het my verlos, ek is bly, soos 'n bruidegom en bruid, ek is
So ons is nou by die tyd in die eredienst waar ons saam gaan 'n kind doop, familie doop, en ek het vorige keer dat ek hier so in die gemeente gepreek het, het ek gepreek oor die betekenis van die doop, en ek wil net met julle deel, nou sit ek en my kinders nou hier so voor, en my dogtertjie Lia vra, gaan daar weer 'n babie gedoop word? En ek sê ja, toe sy sê, o, soos Anja, wat haar sissie is. En het is my so wonderlik gewees dat, met andere die doop van haar sissie is iets wat in haar geheue vaststeek. En ek hoop eintlik met elke doop, dat julle vir mekaar sê, wanneer die babietjies gedoop word, julle sê, ja, soos die of die, of soos my doop, of soos jou doop, en dat ons op hierdie manier die doop saamvier. Sommige net een voetnoot, een inleidende opmerking oor die doop. Ek gaan nou vra dat John Rickert en Natasha vorentoe kom, en dat hulle net eers hoor, wat is dit wat ons by die doop doen. En ek gaan dit so tweetalig doen, net om seker te maak, Natasha verstaan mooi alles, dat ons nou nie verkeerde, dat ek nou nie ander beloftes inwerk, waarvoor sy met ja sê nie, so ons moet net seker maak, dat allemaal mooi verstaan. So julle is welkom voor in te kom, ja. Julle kan sommer hier so staan, net so langs die doop van. Moet bijvoeg, nou moet ek my Brits uithaal, wat nou nie my sterkste onderwerp op school was nie. Beloved in Jesus Christ, for the sacrament of the baptism, we must know and accept the following with all our hearts. We are baptized because the Lord our God has established a covenant of grace with us and our children. The Lord has said to Abraham, the father of all believers, I will keep my promise to you, and to your descendants in future generations as in everlasting covenant. I will be your God and the God of your descendants. So as ons hierna luister oor ons, dis al reeds by Abraham, waar God kom, 'n belofte sluit, 'n verbond sluit met Abraham en sê, hierdie verbond geld nie net vir jou nie, maar het geld vir allemaal. En wanneer ons dan die Nieuwe Testament lees, dan lees ons dat Jesus hierdie verbond niet maak deur sy dood, deur dat ons deur sy kruisdood verder verbind is aan God in die nuwe verbond. So, wanneer ons hierdie verstaan, dan moet ons verstaan wat is dit wat gebeur by die doop. When Jesus came to earth, right at the end of his ministry, he told his disciples the following. Go then to all peoples everywhere and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And teach them to obey everything I have commanded you. Through this text, we understand that it's Jesus himself that gives us the command to baptize children. En julle hoor nou, dis in die Vader, die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die naam van die Vader sê, ons het 'n nuwe verhouding met God, dat hy ons pa is. He's not far away, he's now, we're in relationship with him, like a good father. Die doop in die naam van Jesus Christus herinner ons aan die verlossing deur Jesus Christus aan die kruis. En wanneer ons kinders doop in die naam van die Heilige Gees, dan sê ons daarmee, ons glo ook dat ons elke dag vernuwe word deur die Here se Gees self. So in our church, in our congregation, we have this little tradition. We understand that grace and baptism that is the sign of God's grace in our midst is a place where God comes to us without asking us anything at first. So, and that's grace. So God comes to us and he baptizes us and he makes us his children. And that's why we believe that the baptism comes first and then the questions and the response to God's grace comes second. So op hierdie stadium gaan ons vir ouma Tenita vra om vir Mila vorentoe te bring, dat ons kan doop.
kom maar hier zo. Dat bokkie, kijk hier hoe mooi is hier die dokterkie vandaan. Je kan nog een beetje nader brengen, anders van die waterdok mis. Mila Chelsea Harris, ik doop je in die naam van die vader. En van die zoon. En van die Heilige Geest. Amen. Oh, jou, jou, jou. Oh, dat is wel lekker. Oh, dat is so 'n voorreg om so saam die doop te kan beleef. Kom ons bid sommer, hoe wil jy na my toe kom? Ek weet nie of papa dit gaan toelaat nie. Kom ons bid saam en ons sê vir die Here dankie. Here, dankie dat ons hierdie kon beleef, dat ons weer van vooraf kon beleef hoe u genadig is, hoe u na ons toe kom, hoe u ons kinders, u kinders maak. Dankie Here vir die geleentheid om hierdie story oor en oor en oor te vertel in ons gemeente, die story van u liefde vir ons. Ons bid vir die Harris gesin, dat hulle familie sal grootmaak in die naam, dat hulle sal hulle doopbelofte nakom, dat hulle die erns daarvan sal verstaan en die vreugde daarvan sal leef. Ons bid dit alles in u naam alleen. Amen. Nou dat ons so die Here se genade beleef het, gaan ek die vraag vra. Want as die Here hierdie dinge aan ons doen, dan moet mens daarop antwoord. Jy kan nie net stil bly nie. So, hierso is die vraag, nou dat ons die belofte van die doop gehoor het, waar wat ek vir julle gaan vra, en het gaan weer in Brits wees. Do you confess that even though our children have entered the world as sinners and are as such under God's condemnation, they nevertheless belong to God in Christ and must therefore be baptized as members of his church? Do you confess that the teachings of the Old and New Testament, as contained in the articles of the Christian faith and taught here in this church, represent the true and complete doctrine of salvation? And do you, as parents of this child, promise not only to instruct your child to the best of your ability, but also to have your child instructed in this doctrine? Wat is hierop julle antwoord? Ach, dis wonderlik. Het die mense dit julle nou mooi verstaan as ons dit nou in Engels gesê het, nee? Ach, die waarheid bly die waarheid, maak nie saak in wat se taal dit is nie. Ja, Bokkie. Ons gaan nou as gemeente saam 'n liedjie sing om hierdie te vier, om hierdie oomblik te vier en om te sê dat ons verstaan wat hierso gebeur het. So ons gaan nou sing terwyl Johan vorentoe kom om Fabiola te kom haal, want Johan, die oupa, gaan Fabiola uitdra. So sodra ons die liedjie klaar gesing en dan kan julle uitbeweeg. Ek gaan nou gou-gou net ook vir julle kersie sing. So terwyl julle net so bly sit, kom ons sing die dooplied. Sing. En dankie julle en Johan kan sommer net familie uitdra. Daar sê. Oh, kyk. Ja, daar sê. Tien jaar lank is ek hulle doop nie. En 10 jaar lank is die doop nog altyd vir my spesiaal. Ek sê dit elke doop vir julle. Maar glo my, dit is so. Nou gaan ek vra dat die kindertjies wat in die kerk is, nou wakker gaan wees. Nou moet die kindertjies wakker wees, want ons het 'n maatjie wat hierso kom kuier. Ek was so opgewonde toe hierdie maatjie vir my sê sy kom kuier vandag. Nou moet julle eers raai, kom ek gaan julle 'n clue gee. Sy het 'n groot geel pote. Twee van hulle. Weet julle wie dit is? Haar gunsteling klere is swart en wit.
Zij trekt dit altijd. Weet jullie wie dit is? Sê gauw van mij. Kom eens kijk. Zij heeft een prachtige ou bekkie, so geel bekkie. Oh, kijk net die voeten. You. Hallo ou plonsie, dit lyk oor die kinders het vergeet hoe jy lyk, jong. Ja, oom, dis vreselik. Hallo maatjies. Dis hoe ek lyk. Ek wil net sê, ek dink nie ek het ore nie, oom. Hoekom het jy nie ore nie? Ja, ek sien ook nie ore nie, hoor. My ma sê altyd vir my ek het nie ore nie. Ai, ou plonsie, maar ja. Dan moet jy maar bietjie ontwikkel, jong. Jy moet maar jou oortjies aansit dan. Ja. Maar ek nou sien ek nou, ek het ook nie 'n arm nie. Oepsie. Nou, ou plonsie, vertel vir my, hoe gaan het met jou, jong? Ag, het gaan okay, oom. En nou, dit is nie baie oortuigend nie. Sjoe, wat's fout, jong? Oom, ek het 4 dae laaste visie geëet. Genugtig. Ja, ek kan eintlik aan niks anders dink as visies nie. Almal hier voor my lyk soos visies. En is eksamentyd en my sissie skree en ek beklei met my maatjies. Ja, en alles lyk soos visse. Ek kan eintlik aan regtig aan niks anders dink nie. Dit maak my sommer kwaad. Yes, ou plonsie, maar weet jy wat dink ek dit? Is hier aan die gang. Jy's hangry. Die wat? Hangry. Weet jy wat sê hangry? Nee, oom. Dis as jy so honger is dat jy angry word. Jy is hangry, jy kort net 'n ou kossietjie, man. Hoi. Ja. Dit is presies wat ek is, oom. Ja, dis al dat jy laat my sommer dink, daar's hierdie snaakse storie in die Bybel waar Jesus honger is soos jy en dan soek hy ou vyetjie en hy sien 'n boom en hy gaan na die boom toe en dan die boom nie vye nie, dan draak hy sommer kwaad en dan vervloek hy die boom. Ja, ken jy daai storie? Nee, oom, skies, lach ek somme, mag my slag vir 'n bybelstorie. Ek tog die bybel is net vol lang en ernstige stories. Ai, ou plonsie. Ek is baie bly plonsie vra dit, nee, want ons dink partykeer, die bybel is verskriklik ernstig en daar's niks snaaks daarin nie, maar daar's soveel wonderlike gedeeltes en Jesus self maak baie keer as hy dinge sê, eintlik baie snaakse grappies. As jy dit mooi verstaan, maar die hele Bybel is vol snaakse stories. Het jy geweet in die Bybel is daar 'n storie van 'n donkie wat praat? Ons het gedink net pikkewyne kan praat, maar daar is 'n donkie wat kan praat. Regtig, oom. Ja, en die ander storie, jy sal nou hierdie een baie geniet, né? Jy ken die storie van Jona, né? Is jy nie vriende met daai vis wat hom ingesluk het nie? Ooh, nee, ons is almal bang vir daai vis, oom. Ja, nee, maar die storie van Jona is eintlik baie snaaks, want hy word ingesluk deur 'n vis. En in plaas daarvan ons sê, ooh, dit stink, oh, dit is aklig hier binnen in die vis. Weet jy wat doen hy? Ja. Hy begin 'n liedjie skryf. Nee. Ja, en so. In die maag. In die maag. En daar so is soveel dele in die Bybel, wat een mens eintlik net kan lees en verstaan, maar dit, ons kan bietjie lag en is so geskryf, dat ons bietjie kan lag. En die wonderlike ding is, as jy bietjie lag, dan kom jy achter, maar al die dinge wat jou so kwaad maak in die lewe, ag, dit word bietjie op die agtergrond gesit, dit verdwyn bietjie. En dis wonderlik, hoor. Haai, oom, dis baie waar. Maar dis nog steeds moeilik vir my om nie vir oom as 'n visie te sien op hierdie stadium nie. Ek ruik sommer op hierdie stadium al vis. Maar gelukkig vir jou, plonsie, het ek vir jou 'n persentjie vandag. So ons gee vandag vir jou, spesiaal net vir jou, omdat jy so goed is vir ons, 'n gesaniteerde blikkie Pilchards vis. Dankie, dankie oom Wouter. Joch, dit is dan maar fantasties om na die kerk toe te kom. Mens kry nie net regte kos nie. Jy kry ook kos vir jou hartjie en jy lag 'n bietjie. Ja, ag, dis wonderlik. Dis wonderlik. Baie dankie oom Wouter. Ek gaan nou eet en dan gaan ek ook saam kom luister in die diens, hoor. Dankie plonsie, maar weet jy wat nog iets wat jou hartjie wonderlik laat voel? Ja. As ons saam 'n liedjie sing. O ja. So ons gaan nou 'n liedjie saam sing, as ek dit nie mis het nie. Net seker maak, ek is bly ek ken vir Jesus is die liedjie wat ons gaan sing. Okay, kom ons sing. Ek is bly. Yes.
Ach, het is altijd voor mij zo lekker als Plonsie saam met ons keier, bij ons keier. Daar gaan nou geleentheid wees vir dankoffers. Goed, alle mensen wat nou snapscan het en dalk by die huis gekyk het nou geleend het gehad, as jy nou nog kontant hier so het, is jy baie welkom om na die diens by die deur in te gooi. Daar sal die sakkies wees, ons mag natuurlijk nou nog nie die sakkies so tussen die mense deurstuur nie. Kom ons raak rustig, ons sluit die oë en ons bid saam. Here, ons dankie. Ons dankie dat ons vandag hier kan wees in so 'n geleentheid na so lank wat ons nie meer in mekaar se midde kon wees nie. Ons sê vir u dankie Here vir alles wat ons al reeds in die eerste paar oomblikke van die erediens beleef het, maar ook vir alles wat u elke dag vir ons gee. Ons sê dankie vir die gemeente. Ons sê dankie vir u liefde en die vrede en die vreugde om aan u te behoort. Ons bid ook so Here vir almal wat op hierdie stadium steeds sukkel, vir hulle wat steeds huiwerig is, bang is om in te gaan die wereld en dalk as gevolg van siekte of groot risiko's, en dalk mense wat alleen is op hierdie stadium, wat nog in isolasie is, ons bid vir allemaal Here, dat hulle u teenwoordigheid sal voel. Ons bid ook Here, dat u saam met ons sal wees, wanneer ons nou uit die Bybel uitlees, dat die woord vir ons sal oopgaan, en dat het vir ons lewendig sal word. Ons bid het alles in u naam alleen. Amen. Thank you.
Ek lees vir ons uit my gunsteling brief, my gunsteling boek, in die hele Bybel. En as jy dit nou nog nie op hierdie stadium agtergekom het deur al die liedjies wat ons gesing het nie, ek lees vandag vir ons uit Filippense 4 saam. Ek lees ook uit die nuwe direkte vertaling, so die woorde gaan bietjie verskil van wat jy op die bord het, maar dit is bly maar dieselfde Bybel, dieselfde boodskap, so luister gerus saam. Ek vermaan Judea en ek vermaan Sintige en ek om eensgesind te wees in die Here. Ja, ek vra jou ook, getroue medewerker, help hierdie vroue. Hulle het saam met my vir die saak van die evangelie gestry en ook saam met Clemens en met die ander medewerkers wie se name in die boekrol van lewe staan. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Verder broers, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat lof verdien. Ja, watter deeg of watter prysenswaardige saak daar ook mag wees, rig julle gedagtes daarop. Wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en my gesien het, hou aan om dit te doen. En God van vrede sal met julle wees. Tot sover ons skriflesing. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God bly ewig. Daar's 'n film, een van die films wat in my kinderdae die grootste indruk op my gemaak het, 'n baie groot rol gespeel het, is die film Patch Adams. Wie van julle, so julle kan, julle wat daar's nou baie mense by die kerk, so julle kan my net so 'n soort van 'n aanduidingie gee of julle Patch Adams gekyk het. Nou my, ek het gister met my oupa verjaar en ons was daar gewees en toe sê ek vir my ouma, hulle kyk ook al hierdie dienste getrou, hulle ouma. En sy sê toe ek wil sê ek gaan uit Patch Adams lees of in preek of tot uit dit preek nie, maar dit gebruik as 'n voorbeeld. Dis hy so opgewonde, want dit is ook een van haar gunsteling flieks. Ek het dit altyd gekyk terwyl ek by hulle huis was. En die film gaan oor hierdie man wat op 'n laat ouderdom in sy lewe begin om te studeer om 'n dokter te wees. Maar hy is heeltemal anders. Hy glo jy moet die pasiënt help, nie net die siekte probeer genees nie. So hy het 'n baie holistiese siening daarvan en die manier waarop hy dit doen is deur sy eie persoonlikheid wat eintlik wonderlik humoristies is en hy gee om en hy wil die mense se name leer ken. En ek gaan nou net gou gaan my dogtertjies vra om stil te bly. Anja en Lia. Sst. OK. Skus julle. Hulle trek my aandag af, ek weet nie van julle nie. So wat Patch Adams dan nou doen is hy kom en hy val eintlik 'n klomp dinge van die dokters se praktyke in daai tyd en afval in die film, dis 'n ware film ook. Vat hy dan nou aan en hy sê 'n klomp dinge en hy op 'n stadium stap hy by 'n kankersaal in waar kinders kanker het en is eintlik hierdie morbiede. Al die kinders lê in hulle beddens, praat nie, eintlik net baie depressief. En dan stap hy in en hy doen een ding. En hy sit vir homself 'n rooi neus aan. En dan begin die eerste kindjie in die bed sien hierdie ding. En dan begin hy lag vir Patch met hierdie snaakse neus. En voor hy weer jou oë uitvee, het Patch die hele kankersaaltjie in 'n wonderlike luim. Hulle is vriendelik, hulle is gelukkig. En dis eintlik 'n wonderlike toneel. Nou moet ek erken, hierdie film is vir my pragtig, maar ek moet sensitief wees nou, want daar's baie dokters in ons gemeente, en ek verstaan ook, om 'n dokter te wees is moeilik, en die fliek idealiseer bietjie 'n paar dinge, en daar's dis nie altyd in die praktyk so maklik nie, so ek verstaan dit. Maar daar's hierdie een toneel, wat ek eintlik baie graag vir julle wou speel, maar daar's so 'n paar vloekwoorde in, so ek het nou maar besluit om dit nie te doen nie, amper. Maar in elk geval, die toneel is waar Patch teen sy kamermaat beklei. En die kamermaat hou niks van hom nie, want hy sê die volgende ding. Hy sê vir hom, weet jy, ek wil 'n dokter wees. Jy wil 'n nar wees. En eendag wanneer iemand op 'n siekbed is, dan sal hy eerder
een dokter soek, hulle soek nie een nar nie. En als ik dan een dokter is, dan is het oké. Okay. Ik wil niet die patiënt zijn Mikey wees nie, ik wil zijn dokter wees. En dis die vraag wat die fliek eigenlijk vraagt is, hoe moet een mens in jou leven werk met humor, met die lichterkant van die leven? En kan een mens jou leven in compartimenten zetten? Met andere, als ik dokter is, is ik ernstig, en als ik om die braaivleisvier is, is ik snaaks en kan ons grapjes maken. En dis die vraag oor die balans van humor in ons levens, wat die fliek Patch Adams, ik denk op een schitterende manier aanspreek en een klomp goede vraag voor ons als kijkers vraag. En dit brengt mij bij vandaagse thema. Dit het mij aangespreek in die film, want daar zo is, humor is in mijn leven een baie belangrijke ding. Humor in mijn leven is daar zo om mij te helpen om die klomp dingen te komen en ik wil zeggen op een lichte manier met die leven om te gaan. En voor mij is het baie belangrijk, maar ik heb nou al achtergekomen. Dit is niet voor alle mensen zo, nie, voor baie mensen plaat het vreselijk als een mens te lichtelijk, te laf in die wereld omgaan. En natuurlijk is dat balans. So, ek wil julle sommer hierdie story vertel. In die kerk het ek hierdie ding al beleef. Ek het gaan preek by een gemeente op die platteland ergens. En voor die tijd ons in die konsistorie, hulle het nog een konsistorie. En is net na die springbokke teen Japan verloor het na die wereldbeker. Onthou julle dit? Nee? Yes, maar ons is morbid. Maar wat ons in die konsistorie doen is, ons maak net grappe. En dit is, en dit onmiddellik in die konsistorie voel ons wonderlik beter. En ek onthou, hoe stap ons daar uit? Want die konsistorie was los van die kerkgebouw. So jy moet uit die konsistorie uitstap na die kerkgebouw toe. En ons allemaal is in die konsistorie lag. En ach, eigenlijk in een goede geest. En is heerlijk. En ek beloof vir julle, toe ons by die konsistoriese deur uitstap en by die kerk inkom, toe is dit asof die lugversorging in die kerk so is, wat al die humor uittrek doelbewus. En allemaal wat 2 sekondes terug nog glimlach het, stap by die kerk in so. En ek preek, en ek is Wouter, maar ek beloof vir julle, ek kry nie 1 glimlach in die kerk terwyl ons sal dienst nie, nie 1 nie. Maar na die tijd sê hulle, oe, dominee, is een prachtige preek, waar ek het daar so staan en gedink, ek gaan gestenig word, vir hoe ek nou preek hier so. En ek het dit op al soveel plekke gesien, as het kom by geloof en humor, sikkel mense dikwels om die 2 by mekaar te bring. Dis asof ons in ons koppe een prentjie van God het, wat eenvoudig, glad nie, een sin vir humor het. Voor baie gelowiges is het so. Ons, as ek het in Patch Adams' taal kan sê, ons kan nie God verbeel met een rooi neus aan nie. Niemand van ons kan in God denk met een rooi neus aan, met oomblikke nie. En die hartseer ding daarvan is, dit spoel oor op soveel vlakke van ons levens. As ek in die gemeente veel ek al die stories kan vertel, van hoe mense eenvoudig nie denk daar so is in geloof, ruimte vir humor nie. Ruimte vir die ligter kant nie. As jy kerk kom, soek ek ernstig, ons soek ernstig. Maar jy verstaan nie dat humor partykeer baie ernstig kan wees nie. So dis die eerste opmerking wat ek kon maak oor geloof. My ervaring oor geloof en humor. Maar as 'n tweede opmerking, en hiermee het ek lekker met Plonsie gesels in die week. Plonsie is eigenlijk baie beleese pikke wijn, gloor het of nie, en sy is gevra deur Marula Media om 'n artikel te skryf, juis oor die rol van humor, en sy maak die opmerking wat my aanvoeling ook is. Ons as Suid-Afrikaners is oor die algemeen skitterend om mee, om grappies te maak, om deur moeilike tye te kom. Hoeveel Eskom grappies het jy op jou foon op hierdie oomblik? Nee? Hoeveel Eskom grappies? Dink ons, dit is een grap dat Eskom nie vir ons kan krag voorsien nie, waarschijnlijk nie, dit is vir my uiters problematies, dat ons so sukkel met ons infrastructuur. Groot probleem, maak my baie kwaad, as jylle kan teruggaan na die woede preek toe in hierdie reeks. En toch het ons as Suid-Afrikaners die vermoë om so'n moeilike situasie, een grapje te maak, en
die spanning te verlig. Maar hier is die opmerking wat Lonsie maak en is my ervaring ook. Die afgelope 2 jaar het ons hierdie vermoë beginne verleer. Die afgelope 2 jaar met al die moeilike omstandighede sukkel ons om nog te lag oor dinge in die lewe. Dis my ervaring waar ek sit en Plonsie het dit onafhanklik vir my ook gesê. En Plonsie sê, skies haar ander naam is Suan, as julle wou geweet het. Suan sê, sy dink nogal dit het iets te maak met die identiteit. Ons sit met 'n identiteitskrisis in Suid-Afrika en spesifiek ook as Afrikaners. En omdat ons identiteit verloor, sukkel ons om weer terug te kom by die feit dat ons eintlik baie goed is daarmee om lig met die lewe oor te gaan en uiteindelik op hierdie manier groot verskil te maak. So dalk sou hierdie preek 2 jaar terug nie gewerk het nie, maar ek dink ons het nodig om dit vandag te hoor. Hoe moet ons in terme van ons geloof die ligter kant van die lewe verstaan? En dis waaroor vandag se veer gaan. En ek wil regtig die baie, baie brawe opmerking maak, as jy nie die veer van humor of die vermoë eerder om die ligter kant van die lewe raak te sien nie, as jy nie daai veer in jou trampolien het nie, gaan jy baie, baie sukkel. En ek dink dit is 'n kritiese veer om in jou trampolien te hê. Ek gaan sommer nou al die opmerking maak, julle sal dit nou weer hoor. Daarmee sê ek nie maak grappies om elke hoek en draai nie. Prediker sê ook vir ons, daar's 'n tyd en 'n plek. So moet nou nie soos my boetie wees en heeltemal onvanpaste grappies op verkeerde tyd maak nie. Ek het nog nooit 'n onvanpaste grappie gemaak nie, maar my boetie maak baie. Ek wil nog gebeur. Ek het 'n vriendin wat altyd sê, sy hou daarvan om die kerk te luister as ek preek, want ek lag altyd die hardste vir my grappies. Ja. So daar's ons 'n tyd en 'n plek. Ek sê nie wees 'n nar die hele tyd nie, maar ek sê tog, kry 'n balans. Die veer van humor moet ook in jou trampolien wees, saam met die veer van refleksie, saam met die veer van goeie teologie, saam met die veer van woede, hoe jy woede hanteer, saam met al die vere, humor is saam. Hy moet nie altyd die kar bestuur nie, maar is goed dat jy hom in die kar het. Verstaan julle wat ek probeer sê? Goed, so humor is 'n goeie passasier. Het nie altyd goed as hy bestuur alleen nie. Ok, so daarom gaan ek nou na die tekst toe gaan, wat ek nou vir so lank opgebouw het. As jy na die Bybel gaan kyk, gaan jy verbaas wees oor hoeveel humor daar is. Jy gaan verbaas wees hoe die skrywers van die Bybel, van Oud tot Nuwe Testament, 'n ongelooflike fyn vermoë het om ernstige diep sake aan te spreek deur 'n stukkie humor of deur 'n stukkie ligtelikheid, lighartigheid. As jy nou meer belangstel oor al hierdie tekste of 'n klomp van hierdie tekste, is jy baie welkom om op die Toep te gaan. Ek en Dominee Gerry Bodenstein van Skuilkrans gemeente het so 'n paar maande terug 'n wat pot gooi, podcast opgeneem, waar ons 'n bietjie praat oor God en humor en al die wonderlike, goeie positiewe effekte wat humor op elke mens se lewens het. So jy is welkom om daai te gaan luister op jou eie tyd. Maar die teks wat ons vandag kyk, nou, is Filippense 4. Nou is hierdie teks so bekend, dat ek amper weet, jy is al klaar, weet al klaar wat ek gaan sê, maar probeer nou maar net weer luister. Die teks Filippense 4 vers 4 sê, verbly in die Heer. Julle almal ken daai liedjie. Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Heer. En dis inderdaad waar hierdie teks gaan. En as jy die agtergrond van die teks verstaan, sal jy verstaan hoe wonderlik is dit eintlik dat Paulus hierdie kan sê, want wanneer sê hy hierdie sinnetjie? Terwyl dit met hom goed gaan, terwyl hy 'n margarita drink ergens op die strand. Nee, terwyl hy onder huisarrees was, in die tronk. Hy sê, verbly jou in die Heer, ek herhaal, verbly jou, terwyl dit met hom op daai stadium, en ons lees daarvan later in Korintiërs, so sleg gegaan het, dat hy gedink het, hy gaan doodgemaak word.
En wat is sy opdrag aan sy gemeente? Wees blij. Maar nie net maak grapjes nie. Verblij jou in die Here. Dit is 'n groot verskil. So dit gaan nie daaroor om net valse vreugde te probeer beoefen nie. Ek ken baie sulke mense. Hoe gaan dit met jou? Nee, goed, dominee, baie goed, maar ek dacht ons is net so by 'n begrafnis. Nee, dit gaan baie goed, dominee, ons gaan nou nie, kan nie klaar nie, dit gaan wonderlik. En baie mense voel, dis jou Christelike plig om soort van 'n valse vreugde voor te hou. Nee, dis nie wat dit is nie. Onthou, daar is ons nog refleksie, jy moet nog aanvaarding ook hê as 'n gelowige. Paulus onderskei deur te sê, vind jou vreugde in die Here. Ek het nou klaar genoem vir my ouma en ek het nou maar besluit ek gaan hierdie ook sê. Hierdie is hoe ek het verstaan. So 7-8 jaar terug het my ouma baie ernstige beroerte gehad. Baie ernstig wat tot vandag toe nog 'n groot effek op haar lewenskwaliteit het. En toe ek die nuus kry, was dit precies op die stadium gewees nadat ek 'n preek klaar geskryf het wat gegaan het oor dankbaarheid. En ek onthou baie, baie goed, toe ek in die kar klim, hospitaal, Montana Hospitaal te jaag, en ek is ongelooflik ontsteld oor hierdie nuus wat ek nou gekry het. En ek is baie emosioneel, en ek jaag na die hospitaal toe van Littleton af. En ek onthou nog ook in die kar, nog vra, nou Here, kan ek nog steeds hierdie goeders preek Sondag? Hierdie goeders wat gaan oor dankbaarheid, terwyl ek hier so is. Hierdie dinge wat sê, maar ek hou vast aan die Here en my omstandighede maak nie saak nie. En in daai oomblik kan ek vir julle sê, kon ek ja sê. Daai oomblik 8 jaar terug in my kar, my motor, nadat my lewe uit mekaar het geval het, kon ek nog steeds sê, maar ek kan nog steeds dankbaar wees. Want my ouma en ek behoort aan die Here. En dis hoe Paulus het ook verduidelik. Die wyse waarop hy uit sy omstandighede sy vreugde kan vind. Ons dink jy moet bly wees as jou omstandighede goed gaan. As ek 'n mooi vrou het, as ek soet kinders het, as ek 'n groot kar het, mooi kar het, as ek populêr is, dan, as my omstandighede goed is, dan het ek rede tot vreugde. Paulus sê, sy rede tot vreugde het niks met sy omstandighede te maak nie, hy is in die tronk, maak die saak nou, hy het nog steeds baie vreugde. Hoekom? Want hy vind sy vreugde in die Here. Filippense 1, dan sê hy, of ek moet leef en of ek moet sterf, ek weet nie wat ek moet kies nie, dis dieselfde, either way, hoe dit ook al gaan, dit gaan met my goed. Want as ek lewe, is ek in Christus en kan ek vrugbaar arbei. As ek sterwe, is ek in Christus en dis die beste. Hoe kry Paulus dit reg om uit sy omstandighede vreugde te vind? Hy sê, ek behoort aan die Here. En dit is rede om bly te wees. Maar dan gaan Paulus aan, en ek dink dis die deel wat ons dalk minder raak lees. Ons dink hierdie gedeelte gaan oor vreugde, en ja, die hele boek, die hele brief gaan oor vreugde, maar daar's twee woorde, twee keer dieselfde woord wat na vore kom. En dis die woord vrede. Vreugde en vrede gaan saam. Jy kan absoluut die hoofnar by die partytjie wees en al die snaakste grappies vertel. Maar as dit nie oorgaan tot vrede nie, verstaan jy nie waar dit gaan nie. Toe ek in daai kar gery het op pad na die hospitaal toe, was daar baie dinge in my hart aan die gang. Maar toch, toe ek die Here vra, maar kan ek nog hierdie dinge sê? En ek sê, ja, kan, want is waar. Ek glo hierdie met my hele hart, is ek oorval met vrede. En ek dink, dit is die kuns om die ligter kant van die lewe te waardeer. Dis nie noodwendig altyd grappies maak nie. Partykeer beleef jy hierdie vreugde, wanneer jy die natuur instap saam met jou honde. En jy sien hoe jou honde met ander honde en sommer saam speel en vinnig maatjies maak. Ek kry gereeld, dan sien ek dit.
En ik vind vreugde, diep vreugde, zonder dat ik één woord sê, en waarmee word ik dan direct daarna oorval? Vrede. En dalk, so dalk is grapjes maak in jou ding nie, maar dalk is het belangrijk dat jy in jou tuin moet gaan werken, want dan word jy oorval met vrede, want jy verblij jou in die geskenke wat die Heere vir jou gee. En dan moet jy dit doen. Dalk verblij jy jou in die Heere deur ernst te maak met jou vriendskappen. Ek het een vriendin wat waarachtig die ongelooflijkste moeite maak met ons vriendskap. Sy bel my op elke groot geleentheid. Sy sal nie een dag laat voorbij gaan waar sy nie met my communikeer nie. Sy doen soveel, sy vind soveel vreugde, en dis nie net ek nie, met alle vriendskappen. En daai vriendskap geef haar vreugde en geef haar vrede. En dis waarna die Heere ons roep. Wanneer Jesus op aarde aan sy disciples vir die eerste keer verskyn na sy dood, wat is die eerste woorde waarmee hulle aanspreek? Vrede vir julle. Vrede, shalom is die Hebreeus. Vrede, mag God by jou wees, mag jy God se vrede beleef. So wanneer Paulus hierso praat, dan sê hy, verblij jou in die Here, en die vrede wat alle begrip oorskry, te boven gaan, dit sal by jou wees. Sonder dat die omstandighede dit van jou kan wegvat, dit is die wonderlijke ding. Geen omstandighede kan die vrede by jou wegvat nie. En wat sê hy, wanneer jy so leef, wanneer jy daar julle lysie het, van wees vriendelijk, leef rein, moet nie selfsugtig wees, nie al die prachtige dinge in die versies, wat sê hy dan? As jy een volle lewe leef, en die goeie dinge doen, wat gaan gebeur? Die God van vrede sal by jou wees. Ek denk ons is in een tyd waar dit kritisch belangrijk is om die ligterkant te beleef. Om te beleef hoe ten spijte van ons zware omstandighede God van vrede ingryp. En waar jy die lewe weer kan waardeer. Waar jy vreugde vind in die ander dinge. Vreugde vind in jou kinders. Vreugde vind in jou werk, die feit dat jy so kan wees, dat jy sinvol kan lewe. Vreugde vind in die feit dat ons in die kerk kan sit op hierdie dag met maskers en met 'n groot ongemakkelijkheid en al wat, maar ons kan nog steeds hierso wees, ons kan mekaar bystaan, ons kan 'n doop beleef, ons kan sien hoe ouers en gesinne en families saam werk, saam kom, om een feit vir mekaar te sê, en dit is te sê, ons behoort aan die Here. En daaroor is ons bly. In die boksies wat ons vir die mense gegee het, wat nou dinge aangekoop het, het ek wou eintlik vir allemaal hierdie rooi neuse ook gee, en die uitdaging. Nou gaan ek vir jou die uitdaging gee, vandag. Gaan en vat 'n masker, gewone masker, en teken 'n snaakse gesigje daarop. En net voordat jy by die persoon kom by die McDonald's ry, of die til, dan sê jy, skies, laat ek net gou my masker mooi aansit, en dan sit jy hierdie masker aan. En kyk wat sy verskil maak dit. As jy nou nog ouliker is, dan gaan jy nou vir jou hansworst neus ook kry. Gery net vir die dag, gery net as jy jou kinders gaan aflaai by die skool, bietjie met 'n rooi neus op. En kyk wat sy verskil maak dit aan mense se lewens. Wat verloor jy? Vir 5 minute is jy bietjie simpel, mense gaan, wat jy nooit ken nie, nooit weer gaan sien nie, gaan bietjie vir jou lag. Wat kan jy wen? Jy kan ander mense se dag maak, maar meer belangrik, jy kan jouself daaraan herinner dat daar wonderlike dinge is in die lewe om te geniet. Dat die Here vir ons die lewe gee as 'n geskenk, en as jy dit nie gaan geniet nie, is jy besig om dit te mors. Besig om dit te mors. So gaan uit, sit jou rooi neus aan. Ontwikkel hierdie veer in jou lewe. En hoor die woorde van Paulus, verblij jou in die Heer. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die vreugde
en vir die vrede. Dank je dat u voor ons die lewe gee om te geniet. Dank je dat ons in elke glimlach iets van u gees beleef. Want Heere, ons weet u te sin vir humor. Ons bid dat u ons gemeente op hierdie manier sal toerus versterk om die uitdagende omstandighede aan te pakken en te herinner dat ons aan u behoort. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Ons gaan nou als slotsang Jesus bring vreugde sing. En ons gaan dit staande sing, dan kan julle staande bly vir die uitspreek van die seën. Ontvang naar die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here seën u en beskerm u. Verskyn tot die redding en is u genadig. Verhoor u gebede en gee u sy vrede. Amen.